partykeer vorm die Here en dis juist hoekom ek skryf blom deur jou krake met God se genade, want ons almal is eintlik stikkende mensies en die Here kom genees ons, maar deur daai krake wil hy hê. Dis Rachel hierso en hierdie is my hartklop so. Vandag se episode is een wat ek regtig glo baie harte gaan aanraak. Want ons gesels oor iets waarmee soveel van ons worstel. En om vandag saam met my hieroor te gesels het ek so mooi inspirerende gas by my, Savannah Krause. Sy het gesê ek kan sê Cruise, maar Savannah Krause. Sy is 'n model, sanger, motiverende spreker en sy skryf ook boeke en joernale. En een van haar joernale se titel alleen preek al klaar: Blom deur jou krake met Jesus se genade. Savannah, welkom by my hartklop so. Ek is bly jy is hier. En dankie dat jy 'n bietjie kom kuier het. Ek spy is veilig. Dankie. So Savannah, ek gaan sommer afskop om die ys ook lekker te breek met 'n vraag wat ek vir elke gas vra. En dit is: hoe of vir wat of waarvoor klop jou hart? Ek dink definitief die Here is vir my so kardinale belang in my lewe. Ek sê altyd daar's niks so lekker soos om verlief te raak op Jesus se hart nie. Vir my is familie baie na my hart. Ek het die liefdevolste hondjies, so ek is baie lief vir my Great Dane en my 2 Chihuahuas. Dit is vir my absolute lewe en dan natuurlik my man. So my lewe is regtig vol en ek is so dankbaar en natuurlik my werk, die vermaaklikheidsbedryf en met dit onderwys ook so. Jogg, jy klink vir my of baie besig is, baie goedjies om te doen. Nee, ek sê daar's nie tyd vir stilsit nie. Ag nee, dis baie mooi. Ek wil gou inspring en praat oor ons nou 'n bietjie laas jaar al beplan het, jy weet, soos wanneer gaan ons saam skiet, het ons bietjie gepraat oor purpose and passion. En omdat jy nou so 'n all-rounder is, nê, wil ek bietjie vir jou vra, is daar so 'n verskil tussen wat is my purpose en wat is my passion? Soos wat's my passie? So in al jou goedjies wat jy doen, soos wat voel jy is die roeping en wat voel jy is dalk net talent en passies? So net bietjie kan dit verduidelik. Ja, ek dink definitief die Here het vir ons almal 'n spesifieke purpose en dan het ons ook 'n passie. En want ek voel ons is in verskillende seisoene in ons lewe en spesifiek vir my hierdie jaar het die Here vir my so duidelik kom wys is ons moet so versigtig wees dat ons purpose en ons passie nie verwar word met mekaar en dat jy partykeer jou passie override met jou purpose wat hy vir jou het nie. So hierdie seisoen in my lewe moes ek bietjie die vermaaklikheid eenkant geshift het en ek moes teruggeval het onderwys toe. Dis my groot voorreg om met kinders te werk. Ek moet sê ek verlang ook so 'n bietjie na dit. Ja. En die lekker ding met onderwys is ek dink jy kan ook relate met dit as jy terugdink aan jou skooljare. Jy onthou 'n spesifieke juffrou wat so groot impak gemaak het in jou lewe. So ek is dankbaar dat ek weer in hierdie seisoen in my lewe kan wees, maar ek moet sê ek journal nog baie met die Here want my hartklop is regtig die vermaaklikheidsbedryf, maar ek het ook geleer baie keer het die Here verskillende seisoene in ons lewe. En partykeer moet jy hierdie seisoen met jy sing, volgende seisoen is jy dalk weer 'n juffrou. So hy gebruik in verskillende seisoene en jy moet regtig by sy voete gaan sit en sê Vader, waar wil U my in hierdie seisoen hê? Wat moet ek doen? So ons moet so sensitief wees vir dit wat hy vir ons het en beplan. Dis baie mooi wat jy sê want ek dink ook mense kan so as mens so baie ek is nou op daai ding van nou ek uit die onderwys uit getree het. En nou sit ek met ek doen praatjies, baie mense vra my wat doen ek dan weet ek nie wat om hulle te antwoord nie, maar dis iets van alles. Ek weet nie gewoonlik was dit so maklik om te sê ek sou juffrou. Baie eenvoudig, dit is my net so identity forming ook geraak want ek het geglo in my wese ek is 'n juffrou. Nou is ek soos nie meer juffrou nou ek stel my niks, ek weet nie. Maar nou het ek die podcast, dan het ek motivering, ek werk aan motivering praatjies, ek werk aan 'n ander taak en so aan en dan sit baie keer mense raak so oorweldig wanneer mense met soveel goeders besig is. So ek dink is mooi wat jy sê net weer terug te kom by Jesus se voete. Net rustig te sit, daaroor te journal. Ek is baie op dieselfde ding van okay, Here, ek wil nie alles doen nie, maar ook mense raak so vinnig distracted. En dan onthou ek okay, een fout. Soos hierdie is waarvoor God my geroep het. Maar sal jy sê mense moet dan meer fokus op die roeping as die passie? Ek dink dis wat dit bietjie ingewikkeld maak want dis presies wat jy sê want baie keer sal mense vir my sê wat doen jy en sê ek is voltyds in die vermaaklikheid dan sê ek maar wat doen jy daar en dan sê ek soos ek weet nie ek sing ek dans ek act ek skryf boeke. Ek doen iets van alles. Maar vir my mense ervaar die Heilige Gees daar's sekere seisoene en as jy soos ek kan regtig ervaar ek is in God se purpose nou veral met die onderwys want my
omdat ek in my purpose beweeg wat die Here vir my het, gaan my passie outomaties oop. So die Here maak deure bo-natuurlik vir my oop. Soos hoe ek en jy by mekaar gekom het. Dit was net soos prys die Here, ons het by mekaar uitgekom en dit is my passie om te kan gesels oor dit wat die Here in my lewe doen en net op jou podcast op te wees is my groot voorreg. So dankie. So ek besef net al hierdie goed is so belangrik en ek dink partykeer raak 'n mens bietjie verward en ek het baie mense wat vir my sê, "Savies, maar dalk moet jy net op een ding begin fokus." Ons ek soos, "Maar ek kan nie want ek het soveel passie vir soveel dinge." Maar die Here gebruik mens in al daai dinge. So ons moet net ek dink so baie keer dink ons moet alle kante toe hardloop en die realiteit is God het regtig vir ons 'n purpose en 'n passie in daai detail wat hy ons ingeroep het. So vandag kan ons purpose dalk wees net om vir iemand te glimlag en net om iemand se dag te maak want 'n glimlag is iets wat so eenvoudig is, maar is iets wat iemand anders se dag heeltemal kan verander. So ja, ek dink partykeer vra ons vir die Here altyd hierdie vrae soos wat, waar, hoe en hy wil net hê ons moet net rustig wees en sê my kind, elke liewe dag vat net tree vir tree want hy's reeds daar waar ons nog moet wees. So ons moet net in vandag wees en doen net vandag wat jy vandag kan doen want ons weet nie is ons môre hier nie. Maar ons beplan soveel dinge vooruit en is soos okay, in 'n week moet ek dit en dit en dit doen en ek sê altyd ons het nooit genoeg tyd nie, maar ons spandeer net nie ons tyd so effektief. Ons het eendag 'n tannie hierso gehad, Tannie Hetty. Sy was ook 'n gas het. Toe vra ons wat is die beste raad wat iemand al vir haar gegee het? En ek hoop ek onthou nou reg. En toe sê sy, haar beste raad wat iemand aan haar gegee het is dat wat ook al jy doen, doen dit om die Here soos eer te bring. En ek dink dit is baie keer wat wanneer ek oorweldig voel met al die goeders wat ek doen, al kan ek nou nie oorskou is hierdie nou net 'n passie of 'n droom of is hierdie van die Here af is dit 'n roeping of wat ook om net weer terug te gaan by maar maak nie saak wat ek doen nie, solank dit eer bring aan die Here dan ek half rustigheid ook in dit. Ja, verseker. Want dis nooit ek dink as mense hartposisie ook net is van dit gaan nie oor om jouself hoe kan ek sê dit meer en meer te verryk of jou eie hulle noem dit mos jou brand. Jou eie brand te bou nie, maar jy hou aan net saam soos die Here se brand en sy kingdom kan ek sê te laat groei. Dis amper half asof passie en purpose dan daar ook kan saam kom. 100%. Right. So hoe sou jy sê leer 'n mens om die Here te vertrou om jou purpose vir jou te kom wys? So wanneer jy gaan sit en jy gaan sit by sy voete, soos hoe lyk dit vir jou? Soos hoe kommunikeer jy met hom en So, dis nou eintlik so 'n amazing vraag want ek doen baie Be-Still-kampe, is net soos lekker vrouekampe wat ek bywoon en elke liewe Be-Still-kamp as ek soos Here, wat is my purpose? Wat is my passie? Vir wat het U my geroep? En partykeer is die Here net stil. En as ek soos Vader, waar is U? Ek wil U hoor en die realiteit is die Here is die hele tyd daar, maar ons is so besig konstant om te kan dink wat, waar, hoe. So vir my is dit as ek dink aan my purpose en my passie, dit verander vir my daagliks want die Here het soveel seisoene vir ons en vandag is dit soos ek sê dalk net om vir iemand te glimlag, maar ek dink die realiteit is die druk wat dit plaas is, dit moet nog steeds 'n inkomste vir 'n mens genereer. En jy moet nog steeds kosies op die tafel sit, so jy het 'n purpose om in te kan beweeg vir inkomste gewys en dan het jy hierdie passie wat jy ook dryf, maar ek sê altyd die passie wat jy dryf, lei gewoonlik na jou purpose toe. So ek dink ons skei dit partykeer, maar dit is soos jy gesê, dit kom eintlik saam, want die Here sit iets in jou hart wat jy die hele tyd laat brand en op die einde van die dag en besef jy, "Jogg Here, maar hierdie is vir my soos kinders is vir my 'n verskriklike groot passie, maar ek weet dit is nie vir my 'n ewigheidsding wat ek noodwendig wil doen nie. Ek is baie lief vir kinders, maar ek sien dalk eerder om boeke te skryf verder in my lewe met my onderwysgraad en met die vermaaklikheidsbedryf sien ek kan eerder op 'n kamera praat en ek kan vir mammas help. Jy weet, hoe moet jy geduld toepas? Hoe moet jy dit doen? En vir my is 'n mamma en 'n dogterverhouding so belangrik. So ek dink dit is vir my purpose in beweeg is die kinders, maar die hart van dit is verhoudings. So vir my is dit net ons moet net by die Here se voete gaan sit want ons is partykeer so besig dat ek sê altyd ons het nie genoeg tyd nie, maar die Here gee vir ons 24 uur in 'n dag en ons het genoeg tyd. So vir my hardloop ek partykeer myself eintlik simpel en dan ek kan sê ek het nie genoeg tyd om by U voete te sit en ek wil so graag 'n uur spandeer of 2 ure in U woord. Maar dan moet ons net ons tyd aanpas en sê nou maar 4 uur opstaan as jy weet jy moet 5 uur begin werk.
ons het daai ability om dit te kan doen en ons moet net gaan sit. Ja. Dit is interessant dat jy noem van as jy na kampe toe gaan of so voel dit soos die Here is stil. Op pad en het ek nou vir Kyla, een van ons my spanmaatjie /vriendin. Ek het nooit al wat om te sê nie, maar toe sy na toe gery het, sê ek vir soos ek ervaar soos die Here soos die stilste wat daar ooit was in my hele pad saam met hom wat ek al gestap het soos in die laaste paar maande. Soos Here, ek voel nie, ek sien nie waar is dit van my vergeet. En toe ek nou 'n bietjie gaan sit het oor dit, oor soos hoekom voel hy nie so naby nie, soos waar is hy? Toe besef ek soos maybe is hierdie ook net 'n tyd waar die Here my wil in geloof inroep. Soos regtig om te vertrou dat al voel jy my nie, al sien jy my nie, ek is daar om dit regtig diep binne my te glo, want ek dink is vir baie mense baie keer moeilik met die onderwys. Ek weet nie op kindertjies dan kom hulle nooit en sê juffrou, ek bid vir 'n dak. Ja. Jy weet soos hulle weet nie, hulle sukkel om die Here se stem te onderskei. Hulle sukkel om hom naby te voel en ek dink vir ons as mense, ons wil net dit sien en voel en hoor. En dis hoekom baie keer dit so moeilik is, maar ek sou nou posisie waar ek myself net pas om te sê, okay, nou gaan jy geloof net aanhou groei. Jy geloof net aanhou groei. Tot die Here weer naby voel gaan dan soos dalk berei jy jou voor vir iets, ek weet nie. So dit is ook die seisoen bietjie waarin ek nou is. En ek wil ook net noem met die onderwys, ek het woord gekry toe ek skool gegee het. Toe sê iemand vir my, ek was altyd lief vir kinders. Ek het nooit gehou van die swat deel nie, maar as ek soos gaan proef, dan weet ek, dan kom ek agter, okay. Jy weet, dan weet ek, okay, hier's purpose, hierdie love ek om dit te doen. Ek hou daarvan om holisties na 'n kind te kyk, nie net die vak te gee nie, maar altyd so 'n bietjie net die Jesus daarin te gooi. En iewers in 'n kerk toe kom iemand het woord gegee van jy gaan 5 jaar skool gee. En ek was soos ek het seker by dieselfde skool nou. Ek het seker die hele tyd jaar na jaar aansoek gedoen, want ek was soos ek wil nie meer werk nie, kan nie meer werk nie, kry nie werk nie. En wragtig toe die Here my vir 5 jaar gehou daar en nou dat ek uitgetree het uit die onderwys uit, besef ek daai 5 jaar was regtig 'n tyd van voorbereiding. Absoluut. Soos dat dit is so ek het so baie geleer in die onderwys. Klein goed soos mense is verskillend. Klein goed soos mense het verskillende agtergronde en jy moet dalk die tyd vat net om te sit en te luister voor jy oordeel. Soos in plaas van om 'n kind mal te skreeu oor sy huis wat nie gedoen is nie, was dit heel waarskynlik 'n kind wat 'n ma of 'n pa moes, jy weet, intak omdat hulle dronk by die huis aangekom het of verantwoordelik is om eie sussie groot te maak en dan kom sy moeg by jou klas aan en sy wil slaap, maar eintlik was dit sy het moeg want sy het al die verantwoordelikheid gehad en dan dadelik was dit soos confronting. So ek dink ook om te weet dat ek glo met God says nothing is wasted. Soos elke tyd, elke ding wat jy deurgaan, daar's waarde in dit en ek dink as mense net hulle kop bietjie anders posisioneer om dit 'n bietjie wen hier binne, dan kan ons baie goed wen. Baie verder kom ook in die lewe. Okay, so ek wil gou by jou hoor, was daar 'n tyd in jou lewe soos 'n bietjie 'n persoonlike storie dalk waar jy nie geweet het wat die Here met jou lewe wil doen nie, en hoe het jy God dan jou toe half gelei in hierdie onsekere plek? Ek dink baie keer maak ons keuses en op die einde van die dag is dit nie noodwendig God se keuse vir jou nie. Ek dink daar was 'n fase in my lewe wat ek regtig partykeer dink jy hoor die Here, maar Satan kom ook in 'n vorm van 'n engel. En jy moet regtig gaan sit en sê, Here, is dit U stem? Is dit Satan se stem of is dit my stem? En die duiwel sal jou altyd in verwarring bring en God se stem sal jou altyd vrede gee. So ek sê altyd as ek nie vrede ervaar nie, dan beweeg ek nie. En partykeer het ek nie vrede ervaar nie en tog het ek beweeg en 'n keuse gemaak en dan op die einde van die dag gaan brand jou vingers. En jy sê, Here, hoekom is ek in hierdie posisie? Maar dan was nie die Here nie. Hy het jou eintlik vir daai nie vrede gegee nie dat jy nie moes beweeg het nie en tog het ons beweeg. So ek was definitief al in my lewe in 'n fase wat ek verkeerde keuses gemaak het en wat ek terugdink en sê, Here, maar dankie dat U my gedra het. Dankie dat ek nog steeds vandag staan. En ek dink partykeer vorm die Here en dis juist hoekom ek skryf blom deur jou krake met God se genade, want ons almal is eintlik stikkende mensies en die Here kom genees ons, maar deur daai krake wil hy hê ons moet ander mense help. So partykeer gaan ons deur 'n seisoen, nie noodwendig vir jouself nie, maar om iemand anders te help in die toekoms, dat jy kan terugstaan en sê, hoor ek was hier so deur, dis okay, dis nie so erg nie, you've got this. En ons moet net partykeer sê, Here, hier sê ek as 'n wessel, gebruik my, want ek dink partykeer is ons bietjie soos entitled en sê, Here, hoekom ek? Maar dan is dit of die Here vir my sê, hoekom nie jy nie, Savannah? Hoekom kan ek jou nie gebruik nie? Want wat maak jou meer spesiaal as enige ander vrou?
En dit is partykeer die challenge, ons dink partykeer, maar hoekom ek? Gebruik eerder iemand anders. Ja, ek het al baie so in my lewe, jy voel unqualified, dat sê ongekwalifiseerd, ja, en dit is eintlik so mooi wat jy sê, want die Here het ook met my 'n journey daaroor gestap, want hy call eintlik die unqualified en hy qualify hulle. Ja, dit is so, as mens kyk na die Bybelstories en al is soos die mens, dan sê ek so, ja, dis rustig. En almal is al deur woestyntydperke ook in die Bybel, so ag nee, die Here moet ons maar ek het ook al agtergekom, mense, ek was so, as iemand vir sê het 'n roeping op jou lewe, of jy is geroep vir hierdie of dit, veral waar ek nou in beweeg het, ek het soveel aande wat ek sê, as ek so sê, hoekom het U my gekies? Amper asof ek dit wil verwar met, jy wil nederig wees, soos jy wil nie acknowledge, daar's 'n roeping, jy wil nie acknowledge, die Here het 'n spesifieke plan met jou, en baie keer dan sê ek soos, joh Here, maar hoekom moet mense nou van my weet, en sê dan dadelik wil ek soos, nee, ek wil dit nie hê, want jy voel, amper jy wil nie hê pride in dit inkom nie, en dis hoekom ek hierdie sê ding, as hulle my altyd geonderhoud het oor op my eis en al die goed wat daar gebeur, en ek altyd vir gesê, hoe meer mense ophef van my gemaak het, of 'n roeping in my raak gesien het, hoe nederiger het dit my gemaak, en meer in afhanklikheid van Jesus gesit, om my kop juist daar te kry, dat dit nooit kop toe sal gaan nie, want net soveel soos wat ek het gekry het, soveel kan God, as ek dit nie reg steward nie, wegvat van my. Soos nooit myne in die eerste plek nie. So dis maar net altyd wat my bietjie humble as dit so maak wat ek sê. Kyk, jy is absoluut 'n geskenk vir God. So dit is soos hoe ek dit doen. Okay, ek gaan gou vir jou vra, so hoe lyk praktiese, ek dink is altyd maklik om te sê, vertrou op die Here. Maar hoe lyk dit praktiese vertroue vir jou? Ek dink, ons almal is maar mens, en partykeer sê soos Here, ek is nou net te moeg om te bid, maar die Here is in die detail, en wat vir my so mooi is van die Here is, selfs al is jy te moeg om te bid, hy weet wat jy wil sê, so jy hoef nie 'n show vir hom te gooi, of jy hoef nie iemand te wees wat jy nie eintlik is nie, en jy hoef nie eers te probeer met die Here nie, jy kan net wees. So vir my is dit definitief, mens moet tyd in die woord spandeer, want dan verstaan jy sekere seisoene, as jy if you're in the valley, hoekom is jy hier? Want as jy nie in die valley seisoen is nie, waar is jou blomtyd? En die Here sê dit vir ons in die woord, daar's goeie dae wat kom, daar's slegte dae wat kom, en hy bemoedig ons eintlik, en dit staan daar, so partykeer op ons moeilike dae, dan is ons soos, Here, hoekom gaan dinge so moeilik, maar hy beloof, daar's die goeie dae wat kom, en definitief tyd by sy voete deurbring, en ek sê altyd, dit is so maklik om van die Here te praat in jou goeie seisoene, maar as daai slegte seisoene kom, dan question mens eintlik die Here en sê, maar jy weet hoekom ek, en hoekom gaan ek deur dit, en mense het maar klomp vrae, maar ek dink die realiteit van alles is ons almal is net 'n kort tydjie op aarde, maar as ons reg leef, is een keer meer as genoeg. So ag, in die hemel gaan ons net soveel vreugde hê, daar gaan geen seer wees, geen pyn nie. So ek sê altyd, as die pynseisoene kom, is ook okay, want dit moet ook verbygaan. Dis net belangrik om altyd te rejoice. En in daai seisoen wat dit moeilik is, ek het al geleer, bel 'n vriendin of bel iemand uit. En sê net, hoorie, die Here is lief vir jou, want eintlik spreek jy dit oor jouself ook, en dan voel jy outomaties die Here se liefde ook, want jy het dit gespreek. En daar's soveel krag in dit wat jy sê. So al voel jy, ag Here, ek weet nie hoe gaan ek hierdie sien nie, dan sê jy net vir iemand anders, hoor jy, die Here het jou, want indirek sê dit eintlik vir jouself, God het jou. So dis net daai verandering. Ek het nou baie gehou van toe jy nou gesê het van een keer is, sê gou weer daai van 'n jaar, voel mense het net een keer om te lewe, maar so ons almal het net een keer om te leef, maar as jy dit reg leef, is een keer meer as genoeg. So hoe hanteer mens, soos ek dink baie keer mense is dalk, jy het nou gesê hoe praktiese vertroue lyk. Jy bid, jy lees woord. Ek weet jy het ook genoem wel dat jy operate en as jy vrede oor 'n situasie voel. Maar het jy al agtergekom, ek weet nie of dit vir jou so is nie, maar ons wat 'n pad staan saam met Jesus stap, voel ook baie keer die druk van, maar wat as ek verkeerd kies? En jou hart was so opreg. Jy weet, soos jy dink 100%. Jy weet, was al een keer baie keer so seer gemaak, waar ek gevoel het, wat, dat ek die Here heeltemal verkeerd gebruik. Ek was so in my, so dink jy half, soos hoe kan mens daai vrees van om verkeerd te kies, of teleurstelling, hoe hanteer mens dit, wanneer jy regtig in jou hart so opreg was, en toe gloei jy 100% hierdie is aan die Here af, en toe flop dit, en toe is dit nie so nie. Ek dink, die challenge vir my met daai vraag is, baie keer as jy soos die Here het baie spesifiek vir my begin wys,
my hart is baie oop. So ek sal baie keer met mense deel wat ek ervaar en ons mense soos jy's so sensitief. Jy's te sensitief of jy weet moenie dit soos Jesus raak net rustig. My hart is net om u te hoor en in daai detail net met u te kan journey. En ek dink die realiteit is met my waar ek baie keer die Here se stem heeltemal gemis het, is ek het na soveel ander stemme geluister en soveel opinies van ander mense en ek het op die einde van die dag gedink, okay, sê nou maar 'n pastoor het dit vir my gesê en ek sê, okay, dit moet die Here wees, want dis mos nou die pastoor, dit hoe dan nou? En daar het ek net besef en ek dink die groot ding is vir my en ek moes dit ook op die harde manier geleer het. Ek sal baie keer na veral mense in die bediening gaan en sê, help my asseblief met hierdie keuse of wat sê die Here vir jou? Kan jy dalk vir my bid? En is goed, ons het mense om ons nodig om vir ons te bid in die woord. Maar baie keer het ek so op mense staat gemaak vir antwoorde en sal jy vir my dalk sê wat die Here vir jou gewys het of gesê het? En dan sê ek soos Savannah, die Here is 'n direkte God. Hy gaan direk met jou praat. Hoekom gaan hy noodwendig die hele tyd deur ander mense praat om by jou uit te kom? So vir my nou nog steeds sal ek het my ongelooflike mense in die bediening wat ek my ankers, wat ek sê, wat ek regtig met my lewe vertrou en sê ek is in hierdie journey van my lewe, asseblief bid vir my die pad vorentoe. Maar dan skryf ek 'n journal neer en sê ek dan is dit nou 'n spesifieke ding wat ek nou vir die Here byvoorbeeld sê, Here, as ek nou vandag 'n pink glas sien en iemand gooi vir my ouros en ek maak dit baie keer persoonlik en sê Here, dan weet ek is 'n confirmation. So as iemand vir my met woord gee en dis nou oor hierdie pink glas of wat ook al die geval moet wees, dan weet ek, okay, dit wat ek vir die Here gebid het en dit wat nou net gebeur het, is dieselfde. Dan weet ek dit is van die Here af, want ons kan partykeer verward word en Satan, die probleem is met Satan is hy kan nie noodwendig jou gedagtes lees nie, maar ons praat, soos ek sê nou hoe ek voel, dan weet hy, dis is sy voel en dan gaan val hy jou aan spesifiek op dit. En dit is so moeilik vir ons om stil te bly, want hoe moet jy nou vir iemand uiting gee aan jou gevoel, moet jy nou 'n brief skryf en sê, hoorie, dis hoe ek voel. Maar ons moet elke dag die wapenrusting aantrek. Dit is verskriklik belangrik. En dan kan hy nie naby jou kom nie. Hy kan in elk geval nie as jy Jesus het nie, maar as jy daai wapenrusting aantrek, dan maak dit jou net meer kragtig ook in die gees. Yes. Ek wil gou hierdie antwoord sommer by hierdie vraagie aansluit by daai. Ek weet ons kan nie vir God dink nie. Maar obviously ons leer hom ken in die woord en so, maar dink jy God is hard met ons wanneer ons hom opreg soek, maar ons voel nog steeds onseker? Ek dink partykeer wat ons doen is ons vra vir die Here al hierdie vrae en al hierdie tekens wat hy vir ons moet gee, maar ons dikteer nog steeds en sê Here, maar ek wil dit so hê, so ek vertrou U, maar ek wil dit eintlik so hê. Ag, en die Here is so gentle, hy's so gentle. Ek dink glad nie hy's hard op ons nie. Ek bedoel hy sal terugkom vir daai een persoon. Soos hy ook maar vir ons sê ons moet vergewe en ons moet lief hê, maak nie saak wat nie. Voel ek regtig die Here, hy wil net eintlik ons moet net by hom sit. En hy sal homself nooit op ons afforceer nie. So as jy voel jy's ver, dan gaan hy vir jou sê, gee jou spasie my kind, ek is nog steeds hier vir jou. So hy's definitief, hy's glad nie, ek dink mense het partykeer 'n wanpersepsie van Jesus, van wie hy is. En partykeer is ons bang. Ek dink my grootste vrees, maar prys die Here, ek sê nie meer my grootste vrees nie. Ek sê net Here, dankie dat ek weet. Ek het altyd gesê ek is so bang ek kom by die poorte van die hemel en ek het nie my purpose uitgeleef wat God vir my gehad het nie. Dit was my altyd soos 'n groot vrees. En nou sê ek net Here, dankie dat ek weet. Ek gaan nie meer vrees nie, want ek sal in die voetstappe stap wat U vir my gerig het. Soos net partykeer jou woordeskat verander, want partykeer beweeg jy in jou purpose in, maar ons woordeskat is so negatief soms dat ons in 'n ander rigting ingaan en dan verander ons die hele appelkar. Ons gooi eintlik die karretjie op. Ek dink ook nou aan die toe jy gesê het, partykeer is dit net mense by Jesus se voete sit, soos dan dink ek aan Martha en Maria. Persoons soos Martha se hart was eintlik ook op die regte plek. Sy was net so gewoond aan half distracted van die goed wat sy in plek wou sit, maar dis nie te sê dat sy nie, dit was net al op daai oomblik wat sy moes besef het, okay, maar daar is iets belangrikers om net nou by Jesus se voete te sit, soos Maria. Dis nou toe ek teen dit sê van, ek dink nie, hy het Martha regtig, daar was oordeel in sy hart nie, maar dit was net daai ding van, hy my kind,
Soos kom sit net hier, soos raak rustig. Die goedjies gaan homself uitsorteer, kom sit net by my, ja. So Savannah, ek wil 'n bietjie met jou praat oor so genoem en jy het 'n bietjie in die begin van die podcast ook genoem oor die boek, die joernaal wat jy geskryf het van Blom deur jou krake met Jesus se genade. So dink jy, wat is jou raad half aan mense? Ek het al baie agtergekom, mense voel hulle moet eers heel wees of eers reg wees voor God hulle kan gebruik. Ja. So jy het nou hierdie boek geskryf, Blom deur jou krake, en toe noem jy 'n bietjie van, dis dalk baie keer daai gebreekte deeltjies wat God gebruik. So wat is jou raad aan iemand wat voel, maar ek moet eers heel wees voor ek gebruik kan word deur God? Ek dink soos daai ongelooflike vrou in die Bybel, wat daai 7 geestes gehad het binne in haar. Die Here was so lief vir haar. Hy was by haar. En dit is Maria gewees. Ja. En hy het op die einde van die dag gekies, en wat vir my so mooi was van daai storie is, Maria was so lief vir die Here dat sy, toe hy opgestaan het sy gekyk en sy het eers gedink is 'n gardener. En toe kyk sy weg, want sy wou nie gedistracted geword het deur Jesus nie. Sy was so op soek na hom, en in hy seisoen toe sê Jesus vir Maria, en toe draai sy om. So ek dink baie keer dink ons, jy weet, ons is so vuil of ons het soveel krake en ons het soveel foute, kan God my werklik gebruik? En ek dink mense is so maklik om te oordeel en goed te sê, maar ek dink tot jy nie in iemand se skoene is nie, nie iemand se storie ken nie, dan bly eerder stil. En ek sê altyd, ek wens ons kan 'n gesprek om 'n braaivleisvuur verander, want dit is altyd die ideale plek om nou die soetsappige stories van mense te kan deel. Maar kom ons verander daai gesprekke en sê, hoorie, hoe kan ons vir iemand bid? Wat is daai persoon se storie? Weet, hoe kan ons goed verander? Want dit vat daai een saad om te plant, om dit werklik te verander in die samelewing. En die Here kan jou gebruik, al is jy stikkend, al is jy gekraak, al het jy verkeerde keuses gemaak. Partykeer gebruik hy die mense wat oor en oor foute maak. Ek bedoel, ons mense wat dwelmverslaafdes was, wat hy net so kom aanraak het, en nou is hulle op 'n preekstoel en hulle bid vir mense om nie meer verslaaf aan goedjies te wees nie. So die Here gebruik enige iemand in sy koninkryk. Dis net hy's op soek na daai hart. En wat vir my so mooi is van die Here is, iemand wat bijvoorbeeld aan dwelms verslaaf is, soek nie noodwendig die Here se hart nie, want hulle is op so verkeerde pad. Maar hy keep on chasing them. En dis hoekom ek sê, die Here is so gentle. Hy sal bly vir jou kom. Hy gaan jou nooit force om, jy moet in my glo nie. Maar hy gaan altyd jou bly chase, en hy gaan vir jou spasie gee, as hy sien hy kan nie in kom in jou lewe. Maar hy is altyd daar. Ek dink ook 'n groot ding is, wat ek nou agtergekom het, is mense sukkel ook om genade te ontvang. Ek dink dit is ook moeilik om dan met al jou vuil, met al jou verkeerde keuses, met jou verlede, al daai goeders. Ek dink bondage, jy weet, soos die vyand kom en hy wil jou altyd daar hou. Daar's 'n boek wat ek gelees het, gesê daar's 2 maniere hoe die vyand werk. As jy nie in Jesus is nie, dan distract jy dat jy nooit Jesus moet sien of voel of ervaar nie. Maar as jy in Jesus is en jy het al bekeer en jy het hom aangeneem as Christus, dan wil jy altyd herinner aan jou ou self, die een wat jy agtergelaat het. Dis baie. En dan sit half asof mense dan begin hulle self in hulle eie kop die hele tyd die leuen vertel van, maar ek is nie waardig genoeg nie, ek verdien nie hierdie liefde nie, ek kan nie gebruik word nie, asof hulle nie die prys, amper asof hulle half dit wat God gedoen het aan die kruis half teruggooi in sy gesig. Nie dat hulle dit so bedoel nie, ek dink dit onbewustelik, as weer die humble ding van, nee, ek verdien dit nie. Maar eintlik, as jy dit net kan voluit vat en in vryheid kan leef, en nie in daai bondage deel dit nie, dink ek, dis life changing. Verseker. Ek het dit agtergekom soos regret, spyt. Soos mense kom nie uit daai gat uit nie. Dan wil ek ook 'n bietjie by jou hoor, so in jou eie journey, soos jy het obviously al in jou journey genade ervaar, en niemand van ons is perfekte mense nie, maar hoe dit jou as mens, toe jy genade snap, soos hoe dit jou as mens verander? So die Here, ek lag altyd so vir my, het baie met my begin journey oor die nommertjie 5, en ek was soos, wat beteken 5? Dis my gunsteling nommer. Myne ook. Ek is soos, wanneer verjaar jy in Augustus? 24ste Julie. Joh, dit is nou cool, dit is in Augustus verjaar. Dis nie ver nie. So vir my, toe ek soos, Here, hoekom wys U die hele tyd vir my 5? Of daar's al soos 'n kar voor my ry wat 55 is, of net, soos, daar's net 5, dit is so, of ek sal by 'n restaurant sit en dan sit tafel 5. En dit gaan oor grace. Grace, En dis genade op genade op genade. So
vir my, ek dink definitief ek het al 'n verkeerde keuses gemaak, en dit het ongelukkig op 'n stadium dit was 'n lewenslange keuse wat ek gedink het dit sou 'n lewenslange keuse gewees het, en toe was die realiteit bietjie anders in my lewe gewees, en daar was dit ook, die Here het net vir my genade gegee en hy het vir my genade bly gee, en ek dink baie keer as mense deur seer is, dink hulle okay, maar hulle kans is nou verby. Dan het die Here vir jou soveel meer instoor, en dit wat van jou gesteel is of dit wat jy uitgemis het of jou seer tydperk, gaan die Here vir jou terugbring en hy gaan dit absoluut in rejoicement vir jou gee. So ons moet net staan en sê Here, hier's ek is jammer ek het verkeerde keuses gemaak, gebruik my. Ja, soos repentance, half net om elke keer te kom teruggee vir hom. Verseker, Nou gaan ons afsluit, dis hartseer. Maar ek wil by jou hoor, as daar enige iemand vandag is wat dalk luister na hierdie episode en dit kyk en dalk voel, hulle is nie so seker oor of daar roeping op hulle lewe is, hoe om te hoor by die Here nie, bang hulle of onseker of bang hulle maak foute. So enige raad wat jy aan iemand het, wat jy dalk net kan vir hulle gee. Ek sê altyd ons as saailinge van God kom nooit tot ons volle blomseisoen nie op aarde nie. Dit gebeur eers in die hemel. Dis mooi. So ons is almal hier om saadjies te plant, en vir my, as jy gekraak is en jy stikkend, blom deur daai krake en kyk hoe God se genade jou deurtrek in elke liewe seisoen. So moet net nooit ophou blom elke dag nie. Al voel jy, Here, vandag is ek bietjie verlep. Ek sê altyd my gunsteling blom is 'n protea. En daai protea hy moet brand, want hy maak staat op sy olies. So 'n protea blom moet brand om te kan blom op die einde van die dag. So ek sê altyd, ons as proteas van die Here moet deur 'n brand en 'n seer seisoen gaan vir hom om sy werk in ons te kan volbring en dat ons kan blom op die einde van die dag. So as jy voel jy's in 'n brandseisoen, moenie worry nie, die Here is besig met jou fragrance en jou olies wat moet uitkom. Hou net aan blom en hou net aan saad saai. Al is mense lelik met jou, al voel jy ek is heeltyd so vriendelik met hierdie mense, maar hulle is nie vriendelik terug nie, of wat ook al, bly net vriendelik wees, want die belangrikste van alles is nie om op mense se vlakke te gaan en hoe kan ek hierdie persoon terugkry of wat kan ek doen nie, dit gaan oor hoe kan ek Jesus wees. En om daai noue pad te stap om by die hemel uit te kom is nie altyd maklik nie, maar ons moet soos Jesus wees, al is dit hoe moeilik, ons moet sy voorbeeld elke liewe dag volg, want is die moeite werd op die einde van die dag. Nee, dis baie mooi. Dankie dat jy hierso kom kuier het en al die pad gery het. Ek waardeer jou en mag jy so geseënd wees in jou pad vorentoe, en ja, ek sien uit om ons koffie te drink. Dankie, ek kan nie wag nie.